Praises, oh, whatever may come.
Goeiemôre gemeente, baie welkom by vanoggend se erediens. Ons gaan vanoggend verder lees Habakuk, uit Habakuk 3 uit, daardie bekende gedeelte wat ons ook as lied sing, al sou die vye boom nie bot nie. En is my gebed dat die Here jou uit sy woord sal bedien en dat die Here met jou sal praat deur die Heilige Gees uit sy woord uit. En omdat ons weet dat die Here teenwoordig is, steek ons as simbool daarvan 'n lig aan, om te sê dat die lig van die Here ook in jou huis is en ook hier in my huis is waar ek besig om die Bybel te lees. Daar steek ons hierdie lampie aan en die lampie is simbool van Jesus se lig in jou lewe. Maar dit is ook 'n simbool dat dit ons verantwoordelikheid is om die lig van Jesus in die wêreld te laat skyn. Gemeente, ons woord vanoggend kom uit Psalm 130 uit. Dis 'n pelgrimslied. Uit die dieptes roep ek na U, Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. As U ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog kon bestaan? Maar by U is daar vergifnis. Daarom word U steeds gedien. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op Hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as wat hy wag op die môre wag. Wagte op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde. By hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Gemeente van Doringkloof, genade en vrede vir julle. Amen. Here, baie dankie dat ons vanoggend as 'n geloofsfamilie saam kan wees. Here, baie dankie dat ons die geleentheid het om weer uit die woord uit te lees. Here, ons lees uit die Ou Testament hoe U die volk gelei het van Adam en Eva af tot waar U vir Abraham kom kies het as die kind. Abraham, jy sal my kind wees. Ek sal jou God wees. Here, so weet ons dat die Here elkeen van ons ook op die naam geroep het en sê, jy is my kind en ek is jou God. Here, baie dankie dat U by ons sal wees. Here, waar ons vanoggend aan kyk na 'n volk wat van die pad afgestap het, daar in Habakuk 1 en Habakuk 2 en hulle gestraf het. Here, maar dat U genade en U goedheid altyd daar sal wees as ons ons sondes bely. Here, help ons dat ons werklik U sal sien in die woord vanoggend. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees volgend saam verder uit Habakuk 3 uit, daar die eerste vers, dis 'n gebed van die profeet Habakuk, op die wysie van 'n klaaglied. Here, ek het gehoor wat van U vertel is, en ek is vervul met ontzag vir wat U gedoen het. Doen tog ook in ons tyd, laat U dade ook in ons tyd ervaar word, ontferm U self in die toon. En dan lees ek die laaste twee bekende verse saam, vers 17, al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk
en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kamper meer wees nie, en die beeskrale sonder wees, nogtans sal ek in die Heere jubel, sal ek juig in God my redder. Die Heere my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van een ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ons lees tot sover vanoggend uit die woord van die Heere. Ons word deesdae nogal regtig oorval met slegte nuus. Partykeer voel het of die slegte nuus besig is om die oorhand te kry. Dit lyk of ons in 'n siek samelewing onsself bevind waar God heeltemal afwesig is. En dit sien ons dan Habakuk se stryd, dan Habakuk 3 vers 17 of 18. Ons tema van vandag is om dan 'n vaste plek te kry ten spyte daarvan dat die samelewing sleg is. Ten spyte daarvan dat daar baie slegte goed met ons gebeur en ons families in die moeilikheid is en ons land in die moeilikheid is, kom die Here en die Here wil ons help om ons weer vaste plek in die lewe te kry, om weer bo uit te kom. Die profeet Habakuk moes ook 'n klomp slegte nuus hanteer in sy dag. Die eerste was dat hy beleef het dat selfs God teen sy mense gedraai het vanweë hulle sondes. Habakuk het spreekwoordelik gekom by die hoë plek in sy lewe. Dit het vir hom gevoel asof hy besig is om so vorentoe te tuimel vanaf die afgrond af en as nêrens vaste plek waar hy net 'n greep kan kry om bo te bly nie. Die afgrond trek hom net al hoe nader en nader en hy is besig om te gly. En dan kom Habakuk in desperaatheid, roep hy daar in Habakuk 1, hoe lank moet ek nog om hulp roep, Here, voordat u hoor? Hoe lank moet ek by u kla oor geweld voordat u red? Hoe lank nog, Here? Waarom gebeur dit met my? Hoekom gebeur dit met my volk? Hoekom hoor u nie as ek roep nie? Hoekom sien u hoe ly u kinders nie? Wie van ons in ons lewe het ook nie al geworstel met die Here oor hierdie tipe vrae nie? Die scenario's is veelvuldig. Net om 'n paar te noem, dink aan 'n kind wat werklik siek is of 'n klein kind wat net nie gesond wil word nie. Huwelike wat al hoe meer begin vasdraai as gevolg van werksituasie of van geld in die huis of as gevolg van drank in die huis of 'n familielid wat sy werk verloor, besigheid is besig om toe te maak en ons sukkel om werk te kry. Ons mense sukkel werklik om weer werk te kry. Of 'n geliefde wat gebind is deur een of ander mag waar hy nie van los kan kom nie. En Habakuk het hier gekom en in sy worsteling, in hierdie worsteling met hierdie tipe vrae in die lewe, die sin van die lewe ontdek. As vrug van die worsteling kon hy die mooi lied dig vir die Here. Al sou die vye boom nie bot nie, al sou daar geen beeste in die beeskrale wees nie, al sou die olyfoes misluk, nogtans sal ek in die Here jubel. Platgeslaan, maar ek sal weer opstaan. Dit het natuurlik nie so maklik gekom nie. Verliese het hom diep ontstel. Geliefdes is verloor, is dood, is in slawerny weggevoer. Om te verhuis, jou plaas te verloor, jou werk te verloor, aftrede, swakker gesondheid, om die huis te verlaat, wat vir jou kos voorsien, om te skei, of om soos 'n vreemdeling in jou eie land te voel. Dis alles pynlike ervarings. Onthou, hierdie dinge wat Habakuk noem, wat hy en sy mense verloor het, was die lewensaar van Israel gewees. Destyds was dit alles waarop hulle staat gemaak en gesteun het vir hulle bestaan van elke dag. Hulle was afhanklik van die land se opbrengs, die oeste en die vee van die land se opbrengs. Die oeste en die vee se aanwas het hulle sekerheid gegee. Toe hierdie sekerhede begin weggeneem is met 'n verskroeide aardebeleid van die Galdeërs wat die plase gebrand het, die vee doodgemaak het en die kinders en die vrouens as slawe gevat het, het vir hulle begin voel asof hulle vaste plek in die lewe begin verloor.
Hoe maak een mens met jou verliese? Hoe kry een mens weer vaste plek in die lewe? Die pijn kan nie net geïgnoreer word nie. Dit is nonsens om te sê, jy moet net sterk staan, jy moet net sterk wees. Om bang of angstig te wees as mense verliese beleef, is normaal. Om te huil, dat die trane loop, is die normale deel van rouwsmart oor iets wat jy verloor het, of iets waarvoor jy bang is, jy gaan verloor. Hoe maak een kind van die Here dan? Jy kan in sak en as gaan sit en jy verknies oor jou lot, of jy kan met iemand daar gaan praat, een medegelovige of een vriend, iemand wat die Here ken. Christen, kinders van die Here kan echter by wyse van spreke op hulle uitkyktorings, dit was in Habakuk 2 van lees gaan staan, soos Habakuk met die Here daaroor praat. Gebedsworsteling is natuurlik nie vreemd vir enigeen van ons gelowiges nie. Dis die apostel Paulus wat daar in Filippense 4 vers 6 dan vir sê, moet oor niks besorg wees nie. Maak in alles julle begeertes deur gebed en met smeking en danksegging aan God bekend. Moet oor niks besorg wees nie. Maak in alles julle begeertes deur gebed en met smeking en danksegging aan God bekend. Hoekom Hanuk Habakuk dan en hanteer hierdie verliese? Hier by die breekpunt gooi hy nie sy hande in die lig en sê geloof is nutteloos. Baie keer doen ons dit. Ons sê, hierdie geloof help nie, hierdie gebed help nie. Habakuk doen dit nie. Nee, Habakuk, as hy op baie punt kom, kom in beweging. Hy gaan staan op 'n uitkyktoring. Hy klim op 'n vestingsmuur en hy gaan wag om te verneem wat die Here vir hom gaan sê. Hy wag op die Here. Dit is verlede week se boodskap. Baie belangrik om in gebed stil te word en jou hartsworsteling vir die Here te gee, waarom te wag dat die Here antwoord. Want die Here gee sy belofte aan jou, hy sal jou antwoord. Die in ou Israel het die wagte elke nag op die stadsmuur wag hou en uitgesiens na die koms van die dag van die Here. Dit het ons gelees, daar is woord in Psalm 30, 130 vers 6. Die profete word dikwels wagte genoem. Hulle moes die volk waarsku teen die gevaar en vertel wat God met sy volk beoog. Dit sien ons daar in Jesegiel 33 vers 2 tot 7. Sy profeet se werk om die woord van die Here te vertel. Wat is God se plan vir ons lewens? En daarin Habakuk 2 die uitkyktoring simboliseer Habakuk se gebedshouding. Hy gaan staan op sy wagpos en hy wag vir die Here, want hy weet God sal antwoord. Droefheid sal in vreugde verander. Ek wil jou vra vanoggend, hoor jy dit, daar waar jy miskien in sak en as sit? Hierdie gedeelte sê so duidelik vir ons, Habakuk, kom in beweging. Kom in beweging. Bid, worstel en wag, want God sal jou antwoord. Geloof is nie iets wat jy bekom soos om supermarkt toe te gaan nie. Dit is een geskenk wat God vir jou gee. En as gelowige het die Here jou gekies en het al reeds die geskenk van geloof vir jou gegee. Jy moet jouself net bewuslik aan die Here gee. Jou lewe bewuslik aan die Here toevertrou. En die pad wat Jesus vir jou gestel het, die voorbeeld Jesus volg en Jesus se voorbeeld volg. Ons bely dit mos, dat ons my enigste troos in lewe en in dood is, dat ek aan Jesus Christus behoort. Jesus kom en het tel die hare op sy kinderse kop. Dit klink of het onbenullig is. Wie sou nou om besig hou met sulke onbenullighede? Wie gee nou werklik om hoeveel grys hare jy die oggend op jou borsel kry? Maar God gee om. Lukas 12 vers 7 sê duidelik, God gee om. Die haar wat jy verloor, tel vir hom.
so klein soos dit. En wat ons ook lees daar in Matteus 10 vers 29 en laat Jesus weet van elke mossie wat leef en wat val op hierdie aarde. Daai tyd toe Jesus het gesê het, was mossies niks werd nie, is minder as niks verkoop nie. Hulle was niks werd nie. Jy kon hulle was so baie, jy kon hulle eintlik maar self vang en gaar maak. Nie dat jy veel vleis sou ingekry het nie, maar die armstes van die armes het daarvan geleef. So niks werd, soos mossies. Maar hulle tel by God. Die haar op jou kop sien die Here raak. Die mossie op aarde wat val, tel by God. God huil elke keer as een van sy kinders of as een van sy skepsels seer kry of in die moeilikheid kom. Die Here wou dit nie so gehad het. Die Here wou nie gehad het dat jy moet sit waar jy sit vandag. Dit was nie die bedoeling met die skepping gewees nie. Is dit nie die rede waarom hy sy seun Jesus Christus na die aarde toe gestuur het nie? Om deur sy dood en opstanding te protesteer teen elke vorm van dood en lyding wat daar in hierdie wêreld is. Deur Jesus se dood protesteer God teen elke vorm van dood en lyding wat daar ook al mag wees in jou lewe. Ja, deur uit die dood op te staan en die oorwinning oor die magte wat ons lewens bedreig te haal. En die Here het dit aangekondig. Die Here sê het vir jou, hierdie magte wat jou lewe bedreig, het die Here Jesus Christus oorwin deur die opstanding uit die dood. Habakuk kon in die Here jubel, want hy het geweet wie hom op hierdie hoë plekke sou beskerm. Die hoë plekke is mos die plek waar ribbokke loop. Hulle hoewes is mos gemaak om vas te trap op die smalste rotsluisies. So hou die Here sy kinders vas as hulle in die noutes kom. Op smal rotsluisies is, het ons die hoewe van daardie ribbok wat gemaak is om vas te trap op daardie smal plekke. En hy is by hulle by die hoë plekke van hulle lewe. Het sy dit siekte is, dood of lyding, swaar kry, bekommernis, teleurstellings, wat het ook al is. Want die Here ken dit en die Here kan jou vaste plek gee daar waar jy nou op jou hoogtes is. En die Here saam met jou daar. Die Here hou jou werklik vas. Hierdie is nie 'n oppervlakkige halleluja nie. Dit is 'n halleluja wat gebore is uit die donker nag van Habakuk se siel. Ons kom almal by die hoë plek in ons lewens. Dis soos Petrus wat die nag waarin hy Jesus verraai het, bitterlik geween het. Of die disipel wat op die stormsee geroep het, dat ons nie sal vergaan nie, nie aan Christus vasgehou het. Of wanneer ons soos Paulus uitroep, ons het die hoop om te bly lewe laat vaar. Of soos Paulus wat dan ook in die tronk skryf, verbly julle in die Here. Want hulle almal het die Here in sy genade weer vaste plek in hulle lewens gegee. Vriend, al is die mat onder my voete uitgetrek, al dreig die afgrond om my in te slugt, nogtans sal ek in die Here jubel. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op hoë plekke. Laat hy my veilig wy. Op hoë plekke is die Here by my. Is die Here in my. Is die Here langs my. Broers en susters, dit is geloofstaal. Dit is taal van die hart. Dit is die taal van iemand wat deur sy of haar geloofstryd in die Here gegroei het. Dis die taal van iemand wat wel die verskroeide aarde sien, maar glo in die een wat midde in daardie omstandighede steeds sy hand oor ons lewens hou. Al is my omstandighede hoe donker, God dra my in daardie donker oomblikke. Ons wat na die kruis
van Jesus leef, het nog meer rede om die Here te jubel as Habakuk. Ons denk aan die een Jesus, die Here, wat vanaf sy uitkyktoren die kruis op Golgotha gewag het op die Here en geroep het, my God, waarom het U my verlaat? Hy het geroep, sodat ek en jy nooit weer van God verlaat sal wees. Jesus' voete was nie op een veilige plek gewees. Sy voete was vastgespijker tussen hemel en aarde, aan een kruis. Hy was op die hoogste plek van beproeving, sodat ons op ons hoë plekke in hierdie lewe, waar ons voete net die grond raak, in hom kan jubel. Hy laat jou voete op hoë plekke veilig loop. Roep maar vanaf jou uitkyktoren na die Here. Amen. Here, baie dankie dat U aan die kruis vir my gesterf het. Vir elkeen van ons gesterf het. Here, almal wat U op die naam geroep het, dat U tussen hemel en aarde gehang het op 'n hoë plek. Here, op die uitkyktoren van die kruis en op God gewag het en gesmeek het en gevra het, my God, waarom het U my verlaat? Here, U het geskree, sodat ek en enige gelowige wat in U glo, wat U geroep het, nooit weer van God verlaat kan wees. Here, ons leer uit Habakuk uit. Dankie vir hierdie klein profeet in die Ou Testament waar so baie kan leer. Waar ons kan sien waar God teen 'n volk draai as gevolg van hulle sondes, maar mense en profete aanhou bid en die woord vir die mense gee. Weer mense tot bekering probeer laat kom, sodat die Here hulle weer genadig wees. Here, Habakuk het daar op sy toren geklim op sy wagpos en gewag op die Here. Here, help ons om te wag. Help ons om geduldig te wees. Here, daar waar ons wag op ons hoë plekke. Baie dankie dat U by ons is. Here, hou ons styf vas. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So
juig in God my redder. Selfs in my donkerste nacht, as die antwoord in my ontvang, sal ek juig, sal ek buig. Jy maak my voete soos ribbon, en jy laat my op oor plek veilig staan. Jy neem my klaglied en skep beloflied wat sal klink tot die eer, tot die eer. Nog dan sal ek in my Heere hemel, sal ek juig in God my redder. Selfs in my donkerste nacht, as die antwoord in my ontvang, sal ek juig, sal ek gemeente ontvang ook vanoggend die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal julle genadig wees en tot julle redding verskyn. Die Here sal hoor as julle bid en aan julle sy vrede gee. Amen.